Oeh, anties en achters, soos ek en Kootie gesê, het ons hulle aanhou stok op vleisboek. En kyk waarop het ons afgekom. Een almanak vir 2020, vol bulle. Hier is meer vleis en is wat jy gaan nodig hê vir een stoel. Ek wil vir jou sê, dit is hemde, belde, broeke en helde. Prachtig. En jy sal my nie glo nie. Weet jy, skamele 280 randjies. 280 randjies sonder aflewering. Mense, jy kan nie fout gaan. So as jy wil jou ouwries met hande klap, heel ja, kry jy vir jou een. Maar weet jy nog beter, kry 2 vir 500 rand. Want jy weet, jy het een oor die kamer, en die kantoor, en die troon. Maar ouwe is nou nie weer gaan kom klop en pla nie. Jy weet dat jy klaar maak. Ou Kootie, ek kry vir ons 2 vir 500 randjies hoor. Goeie! 500 rand, wat een belegging. Terwyl jy lekker kry, sal mense wat swaar kry in die droogte geteisterde gebiede. Wat wonderlik is van hierdie koopie, is vir elke almanak wat jy koop, gaan 50 rand aan hierdie mense in hierdie gebiede. Ongelooflik. So kom aan man, kom ons help Boerboel om 'n verskil te maak. Hoe maklik soos dit? Onthou net, daar is net 500 gedruk oor. Ek dink ek moet nog 2 kry vir lekker kry. So 4 van hulle ja.